Aina. Niks in die lewe is maklik om verniet te. Jy kan my indink. Jy moet oma sit in die pyn. Nou wat kan ek doen? Ek verdien ook een project. Hoe gaan het met Antie se been? Soos ek kan sien, as ek besig en ek ken my story. Dis eintlik die ding wat my laat worry, Marina, oor wat fout is met julle jong mense dies daar. Ek bedoel nou maar, wat fout met ons? Bonjour!